Kom binnen gaan staan, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan staan, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles pasella. Vanaand op pasella, ons gooi een piknik kombers in die eikestand oop. Protea Faf du Plessis kom speel saam tuinkriket. Herman Kleinhans, wenner van een gesochte liedjeskrywerscompetitie, en Maria Rademan, saam beter bekend as Twee, tokkel het uit op die grasperk. En actrice Antoinette Lou vaar saam met Vicky Stellenbosch se strate in. Naast die moederstad is Stellenbosch die tweede oudste nederzetting in die land. Die area het destijds Simon van der Stel se oog gevang en vandaar die naam Stelse Bos gekry, wat later Stellenbosch geword het. Eers kuier Dieter saam met cricketspeler Faf du Plessis. Die Protea het Pretoria vir die moederstad verruil en is net soveel suidig op as van die cricketveld af. Faf, jy het onlangs na die Kaap verreis. Wat geniet jy die meeste van die Kaap? Ja, dit is my ongelooflike plek, die Kaap. Ek weet nie hoe ek eendag sal kan teruggaan nie. Het was moeilik in die begin met my familie en allemaal het agtergebly. Maar as jy eers een paar maanden in die Kaap is, dan kom je achter. Daar is nie so'n plek in Suid-Afrika nie. So ons love het en hoopelik is het een plek waar ons nog lang kan blij. Jy en Irma het nabij ook getrou? Ja, ons het nie ver van hier af getrou nie. Een beautiful dag, great venue gewees. Ek en Emery het snaaks genoeg by cricketveld ontmoet. Maar lang geduid, ek het seker bietjie lang gevat om haar te vir hom te trou. Maar ons mans het mis nie altyd wanneer die regte tyd vir dit nie. So, ons is nou amper 2 jaar getrouwd, so ons is baie gelukkig. Faf het deesdae ook een belang in die wynbedryf. Die idee het begin na een gesprek met Stephen Fleming, die voormalige Nieuw-Zeelandse cricketkaptein, oor een glas rooi wijn. Nadat Faf en wijnmaker Wynand Grobler ontmoet het, het die droom een realiteit geword. Oh, Wynand, ek weet Faf is met jou vriende, want jy is een wijnmaker, maar wat se voordeel is daar vir jou om met hom vriende te wees? Wel, Dieter, hopelik een paar lekker betting tips en natuurlijk een paar bets dat ek nou dan by Faf kan kry. Praat van competitie, ek het iets hier buiten van ons gedeel. Sê nou is reg. Kort gaan. Oorspronkelijk uit Texas is Cornhole een speletjie waarin jy basis jou teken op een bord moet tref. Ok, die idee van die game is, gooi een sakkie op vir 1 punt, sakkie in die gat vir 3 punte, span met die meeste punte in die einde van die game wen. Wat is in die sakkie? Millies. Ek is van die Vrystaat af, so ons moes ietsie van die Vrystaat af hier ingebring het. Intussen het Vicky gaan litte losmaak saam met die bekroonde actrice Antoinette Lou. Ons het haar aanvankelijk in die CP7de laan leer ken, maar sy is ook een gerekende kunstenaar op die verhoog en grootskerm. Antoinette, jy het nou al vele toekennings gewen, onder andere SAFTA, en nou is jou nieuwe toneelstuk Amper Vrystaat ook genomineer. Ja, Amper Vrystaat is vir 'n paar toekennings genomineer waarvoor ek vreeslik dankbaar oor is. En ek is daarin in Milan Marie en Sintuin Skutte. En ons gaan woordfeest toe in KKNK en het gaan oor 3 vrouwens wat by hulle ma se begrafnis aankom. En julle weet wat gebeur by begrafnisse en kersetes en ja, so. Mense lag, hulle huil. Dis 'n lekker storie. Klink fantasties. Antoinette, doen jy yoga vir ontspanning? Definitief vir ontspanning en het hou my baie kalm. So wat is ons eerste posisie? Ek dink die eerste ene is die tree pose en jy het al 'n bietjie yoga gedoen. So jy gaan op jou een been. Wat so lekker is van hierdie posisie is, jy voel soos 'n boom. En baie van die posisies van yoga is simbolies. So jy wortel jouself letterlik in die aarde in en dan vat jy jou arms bo. Jy kan swaai soos 'n boom in die wind, maar jy is gegrond in die aarde. Definitief goed vir jou balans. Ons kuier in Stellenbosch met sy ryk kultuur en geskiedenis, wat daar selfs in die strate kunswerke te sien is. Vicky en actrice Antoinette Lou het Francie Beyers, wat by die buitelug kunsuitstallings betrokke is, in die dorp gaan opsoek. Vanaand so lekker ge-yoga het, is hier 'n rustige plek om ons stuur mee af te skop. Die oom met die poepens. Ja, nee. Hallo julle. Hey Francie. Ek sien oral hierdie pragtige buitelugkuns. Wat is die storie daarachter? Hier is deel van ons buitelug uitstallings wat ons nou van 2007 af doen. Om kuns uit die kunsgalerije in die strate te bring en vir die mense meer beskikbaar maak. Dat jy eintlik kuns waardeer in die argitektuur en die openbare ruimtes. Daar is jaarliks 'n nuwe uitstalling. Nog 'n dame met 'n rok uit die 1700s is The Lady van kunstenaar Marieke Prinsloo Rau.
Die werk is symbolisch van elkeen se identiteit en die kleren wat jy dra. Hallo Marieke. So dit is nou die vrou waarmee jy besig was toe ons laas seisoen in jou ateljee gaan kuier het. She has arrived. Wie is sy? Sy is ongelooflik mooi. Verduidelik vir my hoe werk dit van waar sy net 'n idee in jou kop is tot dit sy hier staan as 'n lewensgroot kunswerk. Vir elke beeld begin die proses met geswys. So ek swys eers 'n raamwerk en dan sit ek klei op en ek bou nou in klei. Mag ek net sê met hierdie beeld het ek klei aangesit en ek het klei aangesit en toe ek dink ek het klaar klei aangesit, sit ek nog klei aan tot ons 400 kg se klei om hierdie reuse rok gesit het. Van dit bly net weier moet word. En dan wanneer die klei uiteindelik klaar is en ek kan terugstaan en sê hier is ons girl nou. Dan moet sy na die foundry toe gaan en sy moet gegiet word in brons. En dis natuurlik 'n hele nuwe proses. En daar by die gietery, toe sy uiteindelik uitkom in die brons. En ons moet hierdie rok laat blink sodat jy jouself nou kan so sien weer kaats in haar rok. Sê daai manne vir my, Miss Marika, if she wasn't so pretty, we would be very angry with you. Want hierdie girl het 4 grinders gebreek, soos wat ons haar probeer buff het laat sy blink. Maar hier blink sy nou. Maar die eintlikste lekkerste ding was net om 'n prinsesrok soos hierdie te maak in 'n mens se loopbaan. Jong, as jy 'n girl is, moet jy dit dan een keer kan doen. Ster bekie dat ek jou kan vertel. Herman Kleinhans en Maria Rademan is die sangduo 2. Dieter het by Sunset Studios buite Stellenbosch gaan inloer waar die duo se oorspronklike klanke vasgevang word. Die treffer Ek sweer het aan Herman 'n gesogte liedjie skryf kompetisie titel besorg, terwyl Maria weer 'n sterk koor agtergrond het. Sy is ook die dogter van die bekende RSG omroeper Johan Rademan. Wow, pragtig. Baie mooi julle. Wow, dis 'n ongelooflike klank, Jurgen. Wat maak van die duo so 'n wenkombinasie? Ek dink hulle komplementeer mekaar baie goed. Hulle glo in dieselfde manier van musiek. So hulle musiek is moeilik om te beskryf die genre, want dit is net mooi musiek en dit is mooi woorde wat Herman skryf. Ons mik daarom op daai elemente mooi uit te bring, die klaviere, die stem, die gitare, die akoestiese gitare. So as hulle 'n show live doen, dan mis jy nie amper die ander goed nie. Dis is altyd lekker. So julle, ek moet sê julle het definitief 'n nuwe aanhanger gekry vandag. Dankie man, ons bly geniet dit. Nou hoe het julle twee bymekaar uitgekom? Gou. Okay. Ja. Ons het 'n gemeenskaplike vriendin en sy het ons albei apart genader om saam met haar te speel vir 'n vertoning. En ons het in sy garage geoefen. Ek het basies net een op die huis aangekom toe sy in die garage en toe sy maar altyd daar. Ja. En ek het nooit weggegaan. Ons het die vertoning saam gespeel en toe het ons het 'n liedjie wat ons saam gedoen het. Dit was in 2012 gewees. Ja. Dit ons is nog steeds. Ja, Jesus, ons gaan goed aan. Jy het 'n liedjie skryf kompetisie gewen met die liedjie Ek sweer. Waarvandaan kom die inspirasie vir die liedjie? Weet jy, Ek sweer is maar eintlik regtig waar eenvoudige liefdesverklaring, dit gaan maar dis 'n liefdesverhaal. En ek dink dis wat mense aangegryp het. Daai waarheid van die liedjie, goed, sleg en dan op die einde wen liefde soort van. Is dan daar in jou gordel. Die duo se amptelike debuutalbum Picnic vir 2 is tans op die rakke en spog met vars klanke en oorspronklike lirieke. En so saam is hulle 'n gedigte span. Alle kunstenaars het hulle eie kreatiewe proses. Hoe werk julle se? Ek dink dit begin gewoonlik by my met 'n bottel rooiwyn, en my gitaar en 'n pen, jy weet. En as ook die ander gedeelte is myself met voice notes. Ja, ek kry sulke WhatsApp voice notes en dan sê sies ek 'n koesie liedjie go. En dan leer ek die liedjie aan die ander kant van die foon. Herman is die skrywer en dan die fyn werkies, die fine tuning, doen ek en hy saam. Dis die lekker deel. Dit kom so natuurlik. Harmonie val net so daar. Daar was geen tekort aan geesdrif en dissipline by die tuinkriket waar ons gaste mekaar opdraande gegee het nie. En dit het gelyk of Imari Faf se vrou haar man se kriketbelangstelling deel. So naby. Ek sê vir jou, so naby. Maar die speler van die wedstryd, my Wikie, ja! Ek wou nog altyd 'n Protea kaptein uitbil. Daai spiere is ek bang. Kom julle, kos is op die tafel. Selfs Proteas het 'n breek tussen golfbeerte nodig. En wat's beter daarvoor as 'n Boland piknik? Asai, op goeie kos en goeie wyn en goeie vriende. En natuurlik Simon van der Stel wat die juweel in die bos raak gesien het. En Herman en Maria het die perfekte liedjie vir die geleentheid, Piknik vir 2. So julle, ons is ene ore. Ja, volgende week maak ons weer so. Tot dan. Sien julle dan. Ooh, ek dink ons moet daar.
vas te gaan. Als stof in jouw haren, zweet op jouw wang. Ik zweer, ik is lief voor jou en ik reken wie jij wil. Ik verlang net zo wikkie naar alles van ons twee.